Goeiemôre op hierdie Vrydagmôre. Ek hoop dit gaan met jou goed en dat jy ook gereed is vir dit wat vandag vir jou voorlê. Ek kan nie dink aan 'n beter manier om die naweek te begin as om te bid dat die seën van die Here vandag met ons sal wees nie. En daarom wil ek vanmôre vra dat voor jy die huis verlaat, jy vir 'n oomblik sal rustig raak en net saam met my sal ontvang die seën van die Here. Die Here kom daar in Deuteronomium 28 vers 1 en dan sê hy, as ek en jy goed luister na sy stem, as ons wandel volgens sy gebooie, volgens die insettinge van sy woord, dan kan ek en jy nie anders as om geseënd te wees nie. Geseënd sal jy vandag wees in jou stad en geseënd sal jy wees vandag in jou veld. Geseënd sal jy wees die vrug van jou liggaam en die vrugte van jou land en die vrug van jou vee, die aandeel van jou beeste en aandeel van jou kleinvee. Geseënd sal jy wees jou mandjie en ook jou bakskottel. Geseënd sal jy wees by jou ingang en geseënd sal jy wees by jou uitgang. Die Here sal maak dat jou vyande wat teen jou opstaan voor jou verslaan word, en op een pad sal hulle teen jou uittrek en op sewe paaie sal hulle voor jou vlug. Die Here sal jou seën oor die gebied wat jy is, in jou skure en in alles waaraan jou hand slaan. En die Here sal jou seën in die land wat hy aan jou gegee het. En al die volke van die aarde sal sien dat die naam van die Here oor jou uitgeroep is, en hulle sal jou vrees. En die Here sal die goeie aan jou in 'n oorvloed gee, in die vrug van jou liggaam en die vrug van jou vee en die vrugte van jou land, in die land wat die Here jou God met 'n eed aan jou vaders beloof het. Die Here sal sy goeie skatkamers, die hemel, vir jou oopmaak om te reën, om van jou land die regte tyd te gee en om al die werke van jou hand te seën. En jy sal aan baie nasies uitleen, maar jy jouself nooit te leen nie. Die Here sal jou die kop en nie die stert maak nie, en jy sal net boontoe en nie onder toe gaan nie, as jy luister na die gebooie van die Here. Here, baie dankie vir hierdie seën. Ek ontvang dit vanmôre. En Here, dankie dat ek weet ek is nog maar eenmaal die geseënde van die Here. Amen.